Glorie, halleluja. Dis weer Donderdag. Ons is hier by die altaar. Ons kom ons net dankie te sê. En ons kom net vir die Here sê dankie vir sy goedheid, vir sy genade, vir sy barmhartigheid, vir sy liefde en dit wat hy vir ons in plek het. Ons kom net vanoggend om dankie te sê aan die Here vir 'n aand waar hy ons bewaar het, vir sy goedheid, sy guns, sy genade wat vir ons. Ons slag niks nie, ons sit. Ons steek net die altaar op, maar wat ons hier op sit, is ons dankbaarheid. Is om net te sê, Here, ek is dankbaar. Ek sê dankie. Ek sê dankie vir u hand, vir u voorsiening, vir u liefde, vir u genade. Ek sê dankie vir die Heilige Gees wat my lei. Ek sê dankie vir die vertroosting. Ek sê dankie vir Jesus wat aan die kruis vir my gesterf het. Ek sê dankie dat Jesus uit die dood uit opgestaan het en 'n oorwinnaar is oor die dood. Ek kom sê net dankie, Here, vir u goedheid, vir u guns. Here, net nog meer dankies. Here, en dankie vir 'n warm bord kos. Dankie vir klere aan ons liggaam. Dankie vir 'n warm bed. Dankie vir 'n dak oor ons kop. Here, dankie, Here, vir elke dag wat U ons voorsien. Dankie, Here, dat U selfs aan die honde voorsien, Here. Here, dankie, Here, in Jesus naam. Dankie, Here, vir U goedheid, U guns, U genade elke dag oor ons, wat uitgeroep is oor ons. Here, dankie, Here. Here, dankie, Here, dat U vir ons is en nie teen ons. Dankie dat U die stryd stry. Here, dankie vir my vrou. Dankie vir haar liefde, dankie vir haar omgee, dankie vir haar as mens, dankie vir haar elke dag haar inspirasie. Dankie, Here, dat sy my hulp is. Dankie, Here, vir haar liefde. Here, dankie vir haar gesondheid. Dankie vir haar aanraking. Dankie, Here, dat U met haar is. Dankie dat sy U ken. Dankie, Here, vir oggend, Here. Dankie, Here. Here, dat ek vanoggend op U woord kan staan. Dankie dat ek kan weet U is die antwoord op elke gebed. Dankie, Here, vir ons kinders. Dankie, Here, vir ons kleinkinders. Dankie vir ons agterkinders. Dankie, Here, vir 'n hand van bewaring oor elkeen van hulle. Dankie, Here, dat U saam met hulle is. Dankie vir hulle gesondheid. Dankie dat U met hulle is. Dankie, Here, dat hulle U kan ken, U kan loof, U kan prys, U kan eer en kan verheerlik. U naam kan groot maak, want U is the mighty God, the Lord Almighty, the King of Kings and the Lord of Lords, the Prince of Peace. Lord, you are God, and Lord, you are the living Jesus Christ. And Lord, we're standing this morning in the presence because my God can do anything. Lord, I believe in Thee. Lord, I believe in You, Lord. I believe in the power of God. I believe in the Holy Spirit. I believe in the risen Jesus Christ, the Son of a living God, who is alive forevermore. Lord, Father God, thank you. Yeah, Lord, thank you for your guidance, for your outpouring of your love. Here, net nog meer dankie, net nog meer, net nog meer dankie. Dankie, dankie, dankie. My God can do anything. Ja, Here, U goedheid, U guns is oor ons elke dag. U is 'n waarmaker van U woord. Here, U is so faithful aan U woord. U is so getrou aan U woord. U maak U eie woord waarheid. En Here, ons kan net vanoggend nog meer en meer dankie sê. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Halleluja. Nog meer en meer dankbaarheid in my hart. Nog meer en meer dankbaarheid aan die Here. En nog meer en meer dankbaarheid aan God die Vader, God die Seun en God die Heilige. Nog meer dankbaarheid aan die God wat hemel en aarde. Nog meer dankie, Here, vir elke druppel reën wat ons ontvang het. Dankie vir die damme wat weer vol is. Here, dankie, Here, dat U vir ons is en nie teen ons. Dankie dat ons weet ons kan op U leun. Ons kan U vertrou. Ons kan weet, Here, ons God antwoord nog steeds. Hy is 'n lewendige God. Hy is 'n waardige God. Hy is die God wat vir ons is en nie teen ons. Hy is die God wat sal en kan en wil, en hy is die Here wat ons wil dien. En daarom het ons soveel. As ek net dink, if I just think of the goodness of Jesus, dan kan my siel rejoice in U, Here. As ek net kan dink aan die goedheid van die Here Jesus Christus, wat hy vir my gedoen het, dan kan my siel rejoice, kan ek rejoice, kan ek weet, Here, U is my toevlug, U is my hoop, U is my antwoord, U is die Here, U is God, U is waardig, U is onbeskraap, U is die Almagtige. Aan U kom toe die lof, die eer en al die aanbidding, want U is die Here. U is die Here God Almag. U is the Most High God. U is die God van Israel, Here. U is 'n lewendige God, 'n waardige God, 'n onbeskryflike God. En Here, daarom wil ek nog meer en meer dankbaarheid aan U bewys. Daarom wil ek nog meer en meer dankies aan U bring. Daarom wil ek nog meer en meer dankies sê, nog meer dankies, selfs vir die deure wat U toe, die stryd wat U vir ons. Dankie, Here, vir wat U doen vir ons. Dankie, Here, dat U naam uitgeroep is oor ons. Dankie dat ons weet, Here, ons vertroue is in 'n lewendige God, 'n waardige God. Die God wat ons nuwe hoop gee, nuwe krag gee. Die God wat vir ons is en nie teen ons is nie. Here, in wie se hand ons is. En Here, dankie, Here, dat ons U kan aanbid. Dankie dat U 'n waardige en onbeskryflik. En daarom kan my hart net keer vanoggend sê, thank you, Jesus. Halleluja. Dankie, Jesus. Dankie, Jesus. Dankie, Jesus. Ek kan net nog meer en meer dankie sê. Soos ek die hout op sit, Here, so sit ek my dankies op. Dankie vir alles wat U doen. Dankie vir nog meer. Dankie, Here, vir U goedheid, U guns. Here, dankie dat U vir ons is. Here, daarom wil ek ook soos koning Dawid net voor die Here dans. Daarom wil ek my verbly in die Here en weet hy is God. Daarom wil ek my toevlug neem na U toe, Here. Here, ek het soveel rede om te jubel en te juig. Here, seën my broers, seën my susters vandag. Here, laat hulle weet, Here, U is daar vir hulle, U het hulle lief. Here, laat hulle net aanhou dankbaarheid bewys. My broers, my susters, moet nou nie ophou as ek nou die program stop. Maar hou aan dankie sê vir die Here. Ons het soveel rede om dankie te sê. En onthou, vanaand is dit kom saam waar my getuienis is, waar ek getuig. So dis 7 uur op my Facebookblad. Maar hou aan dankbaarheid. Here, ons sê ook dankie vir kom saam. Die platform van kom saam. Dankie, Here, dat U God is. Dankie dat laat ons Dinsdae vir siek mense kan bid. Woensdae ons broers en susters kan bemoedig. Donderdagaande kan getuig en Here, Vrydae U kan prys en worship. Dankie, Here, dat U dit moontlik maak. En dankie vir elkeen wat ingeskakel is. Dankie, Here. Here, dat mense weer geloof kan kry in U en hulle geloof in 'n lewendige God kan sit in Jesus. Here, seën my broers en susters in die wonderlike naam van Jesus. Shalom, julle. Bye bye.